Hallo, ek is Marisa Moore van Bok Radio en ek is vandag hier so by Bergman Ross want ek gaan vir my eerste mammagram. En ja, ek is by 40, so dis die tyd dames, dis wanneer ons net die dingetjies moet doen. Ons moet nou mooi groot raak en besef dat ons moet verantwoordelikheid neem vir al die goals in ons lewens. So, my idee vandag is om vir julle te wys wat om te verwag. Want daar was baie mytes daar rondom, daar was baie vrese. Eerste ding wat almal vir jou sê is dis so seer en ek dink daai tipe dinge moet ons vandag net so 'n bietjie kyk wat gaan regtig aan. So ek gaan julle deur die hele proses vat. Dit is ook my eerste keer. So as ek huiwer, as al 'n traantjie loop, vergewe my asseblief. Ek is self 'n bietjie angstig. Maar kom ons kyk wat gebeur. Bergman Ross het gesê hulle sal ons deur die hele proses vat vandag en ek is seker of hulle sal my in die hand neem en dit so pynloos moontlik. Die eerste ding wat hulle vir my gegee het om te doen is natuurlik die papierwerk. Voor dit het hulle vir my gesê per e-pos dat ek asseblief nie vandag enige roll-on of spray of enigiets moet aansit nie. So ek voel so 'n bietjie buite myself, ek hou van lekker ruik, maar ek kan hom nie na vir my weer gaan mooi maak. So hier begin ons nou sommer met die algemene inligting. En hier is ons niks hier wat vir my lyk soos inligting wat ek nie dadelik beskikbaar gaan hê nie. Onthou maar om jou mediese fondskaart saam te bring en sou jy enige geskiedenis hê wat verwant het aan die proses. Dat jy maar net bewus is daarvan en dit vir hulle noem. So hier gaan ek gaan die proses hierso voortgaan. En ek gaan jou mammogram doen hier by Bergman Ross in Vennote. Okay. Dankie, ek voel baie welkom hier so by net ek is bly. Sê gou vir my, ek sien jy het 'n mamma reduksie gehad. Ja, hoe lank terug was dit? 19-20 jaar gelede. Okay. Maak dit 'n verskil, gaan jy 'n ander proses moet volg of kan dit die standaard proses? Nee, is eintlik makliker want jy het minder borsweefsel. Dit is baie makliker op baie vlakke. Ja, baie makliker om die mammogram te lees. Ja. En die vriendinne wat dan na die ander rigting gegaan het wat silikoon ingesit het, is dit vir hulle 'n probleem of kan hulle die standaard doen? Nee, baie mense is bang as jy druk kan jy die silikoon sakkie breek. Dit gebeur glad nie. Ons het verskillende filters en metodes, maar die basiese prinsip van die mammogram bly dieselfde. So is daar enige situasie waar 'n vrou nie 'n standaard mammogram kan hê nie, maar net 'n sonaar? As hulle 20 jaar oud is. Okay. As hulle 30 jaar oud is en jou borsweefsel is nog baie dig, gaan die mammogram nie vir jou baie meer inligting gee nie, want jou prentjie gaan 'n digte wit prentjie wees. Is dit ook die rede hoekom ons wag tot na 40? Yes, want dan raak jou borsweefsel minder dig. Oor die algemeen, dan kry van pasiënt tot pasiënt. Ja, maar dit is makliker om dit te lees dan. So as 'n jong pasiënt 'n probleem het, begin ons met 'n sonaar. En as die dokter daarna voel hy wil deurgaan met 'n mammogram, dan gaan ons ook verder. En dan moet ek ook by sê, in die vroeë jare het ons nie digitale masjiene gehad nie. So dit was film aanbeligtings. Ons moes baie druk om 'n goeie prentjie te kry, maar dan het dit nie goed gewerk met die jonger digter borsie. Nou kan ons eintlik enige een doen, maar jy wil nie, want jy wil nie die jonger bors bestraaf so vroeg nie, omdat jy met screening moet begin van 45 af. Sou jy sê van jou ondervinding dat 'n standaard mammogram steeds die eerste linie is? Heel eerste, daar's baie opsies. Daar's die sonar wat aanvullend is, daar's MR, die tonnel wat almal van praat, daai ene. Daar is gespesialiseerde sonarmasjiene. Maar elkeen het ook sy tekortkominge, maar die mammogram bly jou basiese eerste ondersoek. Ja, daar's niks wat hom kan. So ons begin met die mammogram en as dit nodig is, vat ons hom van daar af. Verder, as daar enige vrae nou is. Hoe gereeld sal jy sê met vrouens bo 40 kom? Daar's baie stories nou. Almal sê in die vroeë jare het almal gesê van die ouderdom van 40 af jaarliks. Nou is daar baie literatuur wat sê van 45 of 50 af jaarliks. Ek sê steeds vir my pasiënte van 40 af is die beste. Maak dit 'n verskil as jy op 'n vorm van hormoonvervanging of 'n voorbehoedmiddel is? Is dit geneig om meer risiko te gee of nie die voorbehoed nie, maar die hormoonvervanging maak vrouens se borste digter as jy oestrogeen of so iets is. Ja. So as mense menopause is en hulle is op hormoonvervanging, as hulle borste teer soos 'n jong meisie se. Ja. Hy's harder en meer kliererig ook. Dit kan 'n bors ook digter maak op die foto.
Nou toe, nou is ek kom, verder in jou laat hande. ons begin. Okay. So al wat jy uittrek is jou blouse en jou bra en dan trek jy die jassie aan met die oopkant voor. En dan gaan ek jou deurvat na die mammogramkamer en alles verduidelik. Dankie. Okay. 'n Mooi pink wat pas vir my pink hare. Dit is dan nie net vir esteties, dit is dan ook net 'n raakpunt. Dit soveel mense sê vir my, "Jy hare lyk so cool." En dan is dit die geleentheid om te sê dat Creations het vir my hierdie pragtige hare ingesit as 'n aanknopingspunt om bewustheid te skep vir borskanker, sodat vrouens daai vroeë toetse kan doen en die toetsie so gou as moontlik kan doen vir as daar iets is wat hom optrek. So, laat ek my pink jassie aantrek. Julle gaan nou eers met my. Dan sê mevrou Moore, dit is die mammogrammasjien. Maar nou moet ek jou eers gou verduidelik. Ons vat 4 prentjies, 2 van elke bors. Ons druk die bors van bo af vir 'n paar sekondes. Dis die serie, maar dis ongemaklik. En dan draai ek die masjien skuins en ons doen 1 van elke bors van die kant af. Verduidelik gou een stapie terug. Hulle het in die literatuur vir my gesê ek moet liefs nie enige roll-on of deodorant aansit vir dag nie. Of poeier. Enigiets soos dit nie. Wat gebeur is ons die foto neem, hierdie skerms is baie sensitief. Dan lyk die poeier of die oudering soos kalsifikasies wat kan lyk soos kanker in die bors. So verkieslik vra ons moenie aansit nie. As jy vergeet het, ons het altyd wet wipes om dit af te haal. Ja. Okay. So ek wil nou net gou eers vir jou wys, jy met jou vuis gou vir my neer, sodat ek net gou vir jou wys hoe gaan die drukking vir jou voel. En dan nou nie vir jou so vernieuwd is. Dit is die plaatjie wat druk. So dit gaan omtrent, voel jy dan? Ja. Dis wat dit gaan voel. Niks meer nie, niks minder. So daai idee wat mense het van jy word pyn plat gedruk, nee, dis nie so erg. Glad nie meer nie. Glad. Ek het net 'n drukking gevoel, dis net soos ietsie wat vashou. Daar's geen ongerief op my hand gewees nie. Nee. Maar die dames is dalk 'n bietjie meer sensitief. Ja. Nou moet ek jou ook sê, hoe kleiner die borste is, hoe bietjie seerder of meer ongemak gaan jy ervaar, want daar's seker kan reg, is jy reg? Ja. Is jy swanger nie? Ek is nie swanger nie. Ja, maar dis baie belangrik, dis bestraling. Ja. Nou moet ek jou ook vertel, die een wat ons van die kant af gaan doen, is wat ons nou noem tomosintese. Dis iets niets. Alle plekke het dit nie, ons het dit. Die masjien gaan jy sien gaan so beweeg. So wat ons doen is amper asof jy 'n mes vat en die bors en sulke dun snytjies sny. Dan speel dit soos 'n video vir die radioloog om te kyk. Dan kan hulle fyner kyk na enige knoppie of kalsifikasie of enige iets wat daar is. En mense kry baie goeie knoppe ook, nie net altyd sleg nie. Maar ek dink die wanindruk is ook dat jou bors net die verhewe deel is. Mens vergeet dat dit dalk weier kan strek. Ja, veral onder die arm, baie belangrik. Dis hoekom jy sal sien as ek hy skuins een doen, gaan ek vir jou posisioneer dat ek die onderarm baie goed inkry. En die limfkliere sit daar. En soos my hand nou druk, so gaan die plaatjie druk. Okay. So ek wil hê jy moet jou skouer lekker ontspan. Dis alles is nou gespanne. Ja, hoe meer jy wil ontspan. Ja. Nou manne. Okay, ek gaan bietjie vir bietjie druk. Okay. Ja, wag. Dit is verskriklik Nee. wag. Sjoe. Okay. En jy gaan nou begin voel. Voel jy? Is dit dit? Ja. Ek moet nog 'n bietjie druk. Okay. Hoe meer ek druk, hoe minder is die bestraling wat jou bors kry. Jy raai? Man, dit is nou dieselfde as wat jy nou 'n peshabra gaan wil dra met 'n draad. Dis regtig nie Lekker erg nie. ontspan, doodstilling, niks praat nie, baie sensitiewe beweging. Ek ervaar geen pyn nie, geen hoegenaamd nie, dit pinch nie eens nie. Dis net 'n druk. Dit is belangrik dat die posisie reg is, jy weet dat jy die strukture in die bors reg sien. En die goedjies oor mekaar is. Dit is hoe 'n mammogram prentjie lyk van bo af. Nee, die foto wat ons van bo af geneem het. Die tepel is daar en dis die borswand wat daar is met die bors. Hierdie ene is die ene wat ons van die kant af geneem het, die stilstaande. Hy het eers beweeg en 'n prentjie geneem, dis die stilstaande een, en toe het hy begin het daai bewegings maak. Dis die tomogram wat ons neem. Ek wil net vir julle wys wat gebeur as ons hom speel. Ja, hy speel soos 'n movie deur die bors van bo. Ongelooflik. So, Dis soos die slices wat jy nou afneem bors dood reg, ja. So jy kan sien as haar kol was,
tot waar gaan hy? Is daar iets? En as ons hom nou weer terugsit op die tweedimensionele een, wil ek net verduidelik, daar is die onderarm, wat ons die axilla noem. So daar kan ons kliere sien. Hierdie is jou spier, jou pectorale spier wat hier afkom. En 'n goeie mammogram moet jy dit kan sien, dan weet jy het al die borsweefsel op die foto. Daar is jou tepel. Die grys gedeeltes is die vet in jou bors. Elke bors het vet en klierweefsel, dis normaal. En al die wit is borsweefsel. Sou die beeld anders wees op verskillende tye van jou maand se siklus? Ja, partykeer as jy premenstrueel is, en ons sê gewoonlik vir pasiënte, moenie jou bespreking maak as jy jou maandstone moet kry nie, liewer na die tyd, want dit maak jou bors te digter, dit kan meer wit in wees, maar vir die pasiënt homself gaan dit seerder wees, omdat jou bors meer sensitief op daai stadium. Ja, dit maak nie regtig verskil van wat ons sien nie. Goed. Meeste ander praktyke besluit die radioloog of die sonar gedoen word. By ons praktyk doen ons op elke pasiënt sonar. So die radioloog sal eers kyk na die resultate van Hoe is die digtheid van die borste op die prentjie en sê, okay, hierdie pasiënt moet 'n sonar kry of nee, dis nie nodig vir hierdie nie. Maar by ons praktyk doen ons op almal. So dis deel van die hele prosedure. Die seer is verby. Dit was glad nie seer nie. Eerlikwaar, dit is net 'n drukking. Daar's geen direkte pyn nie, daar's geen pinching gevoel nie, niks van daai nie. In die tweede proses, al wat ongemaklik is die posisie waarin jy staan. So die masjien druk 'n bietjie teen jou skouer om nou die regte aansig te kan kry. So dis 'n tikkie ongerief, maar daar's geen verwysing na pyn hoegenaamd nog op hierdie stadium nie. So ek is bly om te sê, die wat bang was vir die pyn, die verskonings is verby en ongegrond. So wanneer ek vandag hier uitloop, gaan ek alreeds Onmiddellik. As ek al hierdie goeders nou deurgestuur het na die rekenaar toe en jy's droog gemaak en aangetrek, 10-20 minute, dan het jy jou verslag met jou foto's op 'n CD-disk, wat jy dan veronderstel is om terug te neem na jou verwysende dokter. Nou verduidelik nou vir my, wat het jy nou gesien? Die sonarprentjie. Ek gaan nou net basiese anatomie verduidelik op die prentjie. So as jy na die deursnit hier kyk, dit is hoe die prentjie lyk van 'n sonar wanneer ons van bo na onder neem. Die boonste gedeelte is 'n vellaagie. Dan sien ons 'n spierlaagie en die donkergrys is die normale vet van enige bors. En dan hierdie wit hier tussenin is borsweefsel. Met die swart stukkies wat hier tussenin is vet. So 'n bors wat minder dig is, minder borsweefsel het, gaan dan minder wit wees en meer grys. Daar is weer 'n vetlaagie en hierdie grys wat van onder af kom is jou longe wat al wat beweeg soos jy asemhaal. Nou moet ek ook sê die rede vir borsondersoek is ons wil hê jy as pasiënt moet weet hoe jou borste oor die algemeen voel. Sodat wanneer daar iets abnormaal is, Dan kan jy dit onmiddellik herken, ja, en verder dan laat ondersoek. Ondersoek gebruik die plat gedeeltes van jou vingers, nie die tippies nie, want hulle voel meer so die deel tussen jou twee, ja, so dit in die middel plat gedeelte. En jy gaan dit met sulke sirkelbewegings doen, maar laat ek jou verduidelik. Jy begin by onder jou arm, né, want ek het mos verduidelik kliere is daar. Ja. So jy kan hom so voel. Voel jy iets daar? Jy kan sirkelbewegings of 'n streepbeweging maak. En dan van jou sleutelbeen tot waar jou bors begin, daar kan ook kliere wees. So voel jy knoppies daar, voel jy uitstulpings. En jy moet dit elke maand doen, 10 dae na die begin van jou menstruasie, want dan is jou hormone mooi uitgebalanseer, jou borste is die knoppe reg uitgebalanseer. Ag, dit gebeur tog. Dit gebeur tog. En ja, dan net soos jy nou doen, begin by 'n punt, voel hom deur. En dan miskien voel jy elke maand hier 'n digtheid, dis elke maand daar, maar dis nooit hier en hier ewe skielik voel jy nou iets snaaks. Dan moet jy nou dokter toe gaan of dit verder laat ondersoek. Maar die borsondersoek moet jy doen elke maand op dieselfde manier, sodat jy net kan weet wat daar is. Maar onthou, jy gaan nie nou al begin met, maar jy is nog baie jonk, jy kan nou weer oor 2 jaar mammogram seker kry. Baie jonk, oor 2. En party vrouens wat postmenopausaal is, wat hierdie menopause is, hulle sê hulle kry mos nou nie meer 'n periodie, so waarom moet hulle dit doen? Dan sê ons gewoon van 'n maak vir jou 'n dag, sê die 15 na die 10 of die 20ste van die maand en probeer om dit dan te doen. Ja. Jy gaan elke maand haarkapper toe doen, maar dit ook elke maand dieselfde dag. Ja. Jou oggendstoer.
stort. Maak die saak. So in 'n neutedop is dit nou dit. So wat nou gaan gebeur is, jy gaan vir jou mooi skoonmaak, gaan vir jou lappies gee. Jy gaan aantrek, ek gaan vir jou 'n presentjie gee, want dit is borskanker maand. Ja. En ek gaan vir jou 'n pamflet gee wat jou verduidelik van selfborsondersoek, van tekens om dop te hou en hoe lank en hoe gereeld moet jy dit toets. Goed, so ek gaan hier weggaan met inligting. Want 9 uit 10 keer gaan mense die helfte onthou wat iemand vir jou gesê Nee, terwyl jy in 'n glad omstandigheid nie, is. glad nie.